Lekker man, lekker, lekker. Elof is terug met 'n spik splinter nuwe enkelsnit en die keer span hy weer kragte saam met Rikus Nel vir Eie Smaak. My vriend, Goeienaand. smaakvol sit jy weer hier vanmôre. Goeiemôre, gaan dit lekker? Baie goed, en jy? Baie, baie lekker, man. Dit is so lekker om jou te sien. Vertel vir my van Eie Smaak. Ja. Nee, ek is excited. Ek dink dit gaan 'n baie baie lekker song wees. Ek hoop dit doen goed. Ek het hom geskryf actually op hoërskool. Regtig? Maar, ja, ek het in matriek toe skryf ek Eie Smaak, maar dit was nie eers Eie Smaak nie. Die liedjie se naam was Kampvuur Vergader. En hy het glad nie gegaan soos hy nou gaan nie. So jy het 'n bietjie geskaaf intussen of is dit Elof wat groot geword het, meer volwasse geraak Ek het dink dit was hoërskool? maar dit. Toe revisit ek die ding en sê, weet jy wat? Hy het potensiaal. Kom ons spuit maar vir hom 'n bietjie in met bietjie ander goedjies. Ja. Soos wat jy nou 'n goeie heel skaap op die spit nou ons maar sal inspuit met allerlei lekker goedjies, speserye garlic en dinge. Weer eens vir jou 'n maklike keuse gewees of 'n lekker keuse om aan Rikus se deur te klop en te sê, kom ons doen 'n ding saam, of hoe dit gebeur? Ja, ek moet met jou eerlik wees. Ek en Rikus kom baie goed oor die weg. En dit is altyd sulke blessing om saam met jou pelle te kan 'n song uitbring. Verstaan, so en ook ons markte. Ek dink ons markte kan nogals mooi trou. So ek is happy waar ons geëindig het. Ja. Baie happy en die song se konsep gaan maar oor elke ou wat nou mos maar anders te dink of voel oor ietsie. Ja. So elke ou het sy eie smaak as dit nou met vroumense is Ja ja ja. of met kos is. Maar ons stem nou saam op hierdie een spesifieke tipe dame Ja. wat nou ons altyd se smaak is. Iewers is daar 'n lyntjie wat deurgaan Met dit weg, ja. en vir almal maar half dieselfde ding voel. Was dit ook maklik en lekker om weer saam met Rikus te werk vir jou? Ja, ag, dit is so maklik. Ek moet vir jou sê, hy record by sy studio, ek record by my studio. Ons sien mekaar nie eers voordat die song uitkom in die studio nie. Ons sien mekaar uit met die music video, maar Hoe lekker is die moderne tegnologie ook ja, daar dis deesdae? belaglik, maar ook ons deel dieselfde, as ek nou kan sê, vision. So ons weet presies wat ons albei wil hê uit die liedjie uit en ja, so op dieselfde bladsy. En het jy op 'n stadium toe jy nou 'n bietjie van wat hy gedoen het in die studio hoor en so dalk gevoel, hier is die oomblik, hierdie song gaan werk, mense gaan dit like? Ja, ek moet sê toe ek bietjie hom oorgeskryf het en met die sê goedjies en die wat, toe dink ek vir myself, hierdie is 'n lekker song. Ja. Want elke sin is 'n ding op sy eie. En ek meen, 'n ou kom ook al nou maar agter soos wat 'n ou mos toer en die publiek leer ken en jou ondersteuningsnetwerk begin verstaan. Dan kom jy agter, nee, maar mense gaan hou van hierdie. Ja, jy weet amper wat werk maar wat nie werk. En op die einde dan gooi jy maar net die lyn in, die visse gaan byt. Dis letterlik 'n musiekindustrie. Jy gooi 'n klip in die bos en hoop maar daar kom iets uit. Ja. Hoor jy, en as ons nou praat van eie smaak. Elof het seker ook sy eie unieke smaak met sekere goedjies. Of is daar maar val jy ook maar net in, jy weet, as jy nou dalk 'n gasheer kry of so by 'n show wat vir jou ietsie voorsit vir aandete of so, is daar van die goedjies waarvan jy nie hou nie, wat jy eerder een kant toe skuif? Ek is nie van fumies nie. Ek sal chicken livers eet, maar nie beeslewer of aanlewer of wildlewer nie. Ek het nou die dag het ek nogals 'n baie erge experience gehad. Ek het chicken livers bestel, maar toe is daar galblaas nog. O, Toe genigtig. eet ek die galblaas. O, genigtig. Dit Toe is jy was seker afgesit. horrible. Ja. Of daai een keer wat jy dalk Verskriklik bitter. 'n stukkie afval eet en terwyl jy so kou en jy dink is 'n senuingkie, dan is nog 'n stukkie wol wat so en dis nou veral lekker vir almal van julle wat nou ingeskakel is en dalk 'n ontbytjie gaan eet en 'n lekker toebroodjie as jy daai ietsie kou. Ja, dis 'n lekker tomatie. Hoor hierso, en vertel vir my 'n bietjie die musiekvideo. Dit lyk of dit ook baie pret was. Dit lyk of julle regtig net 'n kuier gereël het. Dis basies wat dit was. So ons het gesê ons gaan vir 'n 90s theme. Ons gaan die 95 Wêreldbeker uitsaai Daar sy. op die radio. Ons gaan dit luister en ons gaan actually net 'n lekker braai hou en wat daar uitkom gebeur net, verstaan? En bring die instrumente saam. Is nou nie dromme saamgevat nie, maar ons het 'n drummer daar gehad. So maar ja, dit het net lekker uitgekom. En dit wat ek op die rooster gesien het, die oepsies, die wors, die wat koop jy as jy braai? Is dit maar dit? As ek braai, koop ek verseker 'n plankie steak. En oepsies. Ja. Maar ek hou nie daarvan om kos op te sit en te skep en goed nie. So ek sal 'n plankie steak braai, hom opsny, oepsies op 'n groot plankie Jy sit. eet ook so half van die Ek rooster af. sal agt braaibroodjies maak en dit opsny en dan kan jy eet soos jy wil deur die loop van die aand. En as dit klaar is, dan maak ons maar net weer die rooster vol. Ja, jy maak jy die Begin weer. rooster, jy hou hom warm en dan as jy stukkie steak soek en as hy warm genoeg is, dan gooi hom weer daarop. Right, wanneer gaan ons braai? Nee, net wanneer jy wil. Hierna. Alright, maar ek het gou net so 'n paar vragies net om 'n bietjie agter te kom waar lê jou smaak, Elof. So jy moet nou net antwoord. Bel jy of stuur jy 'n voice note? Bel. Right. Luister jy radio of hou jy daarvan om jou eie playlist te maak en te luister? Eie playlist. My eie mixtape. So eerder weer terug na die verlede of wil jy vas staan om te kyk hoe die toekoms gaan uitdraai? Verlede. Verlede. Ek het gesien, die video het nogal weggegee. As jy moet kies en jy moet een van hierdie sintuie verloor, wat sê jy wil verloor? Of prys gee? Smaak of reuk? Om te verloor. Ja, as jy dit nou moet prys gee, as jy moet sê okay. Een van Reuk. hierdie hè, reuk. Reuk. Maar as jy jou reuk verloor, gaan jy smaak nie saam met dit nie. Jy sien, hierdie is een van daai catch 22 vrae. Okay, volgende een. Wat is die kossoort wat jy nooit maar nooit sal opgee nie? Pizza Enige een. Of potjie. Okay. En dan Coke Zero of volroom Coke, soos julle dit genoem het. Coke Zero. En met daai ene sê ek vir jou baie dankie dat jy kom inloer het, my vriend, Dankie. en baie geluk ook met hierdie lekker song. Ons sien uit. Baie baie dankie, ek waardeer dit. Dit was Elof en dit was ons kuiertjie vir vanoggend. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het en ingeskakel was. Ons is weer terug klokslag hier op Via elke oggend 6uur. Van my tot môre. Bye.